Ons is nou reeds goed bekend met die twee vergelykings wat as standaard vergelykings vir sirkels beskou kan word. In hierdie vorm, x kwadraat plus y kwadraat gelyk aan r kwadraat, werk ons met 'n sirkel waarvan die middelpunt by die oorsprong lê. In hierdie vorm, werk ons met 'n sirkel waarvan die middelpunt nie meer by die oorsprong lê nie, maar waar die middelpunt dan gevorm word deur die punt A, B, en in albei gevalle word die R verteenwoordig deur die radius. 'N reguit lyn kan voorgestel word in standaardvorm, sy vergelyking as y is gelyk aan mx plus c. As ons vinnig net kyk na 'n kombinasie van lyne en sirkels, dan kan ons sê 'n lyn wat twee punte op die sirkelrand verbind, staan bekend as 'n koord. 'N lyn wat twee punte op die sirkelrand verbind en dis 'n koord is, maar ook deur die middelpunt gaan, noem ons die middellyn. 'N lyn wat dwars deur 'n sirkel gaan en wat die sirkel op twee plekke sny, noem ons 'n snylyn. En dan kom ons by 'n besondere lyn. 'N lyn wat 'n sirkel sny by slegs een punt, word 'n raaklyn aan die sirkel genoem. Die punt waar die raaklyn die sirkel sny, noem ons die raakpunt. As 'n mens nou 'n radius sou gaan trek vanaf die raakpunt tot by die middelpunt, dan sou die lyn wat deur die radius dan verteenwoordig, hierdie radius en die raaklyn sal dan loodreg op mekaar wees. Nou wanneer twee reguitlyne mekaar loodreg kruis, dan is die produk van die twee lyne se gradiënte natuurlik gelyk aan minus 1 en dan sou ons kon sê die gradiënt van die raaklyn se produk met die gradiënt van die radius moet dan gelyk wees aan min 1. Nou, hierdie feit dat 'n radius en 'n raaklyn mekaar loodreg kruis by die raakpunt, gaan ons nou in verskillende probleme kan gebruik. Kom ons gaan kyk na oefening 3 op bladsy 209, nommer F, en soos by alle gewone meetkunde probleme, euklidiese meetkunde, is dit altyd belangrik om die vraag baie mooi te lees en die inligting op jou skets aan te dui. Nou, in hierdie geval word daar vir ons gegee dat in hierdie skets is die punt P minus 2, 3 die middelpunt van 'n sirkel. Hier is ons middelpunt. AT en BT, AT en BT is raaklyne, daarom stel ons hulle voor met geel. Hulle is raaklyne by die raakpunte A en B. En dan word die vergelyking van hierdie raaklyn gegee deur die vergelyking 3x plus y gelyk aan 7. Nou, in die lig van wat ons nou net geleer het, dat 'n raaklyn en 'n radius mekaar loodreg kruis, en ons daarvoor die gradiënte nodig het, kom ons skryf hierdie lyn se vergelyking, hierdie raaklyn se vergelyking in standaardvorm. Die eerste vraagie is dan, bepaal die vergelyking van AP. Nou AP is dan die radius tussen die middelpunt en die raakpunt A. Nou weet ons dat 'n radius en 'n raaklyn mekaar loodreg kruis. So ons weet dat as ons nou die vergelyking moet gee van AP en ons het die vergelyking van AT met 'n gradiënt van minus 3, dan weet ons dat die gradiënt van PA moet wees 'n derde. So ons sal dan AP se vergelyking kan gaan neerskryf as y is gelyk aan 'n derde x plus c. Wat ons van daardie radius het, ons het ook 'n punt wat op daardie lyn lê. So ons kan daardie punt gaan instel, ons stel in die y-waarde is dan 3 en die x-waarde is minus 2. En dan kan ons c se waarde gaan uitwerk, hier sodat ons dan 3 gelyk aan minus 2 op 3 plus c, so c se waarde sal dan wees 3 plus 2 derdes en ons kan dit neerskryf as 3 en 2 derdes. Die vergelyking van AP kan dus voorgestel word deur y is gelyk aan 'n derde x plus 3 en 2 derdes. Die volgende vraag vereis dat ons die vergelyking van die sirkel moet neerskryf. Nou, as ons na die vergelyking van die sirkel kyk, dan weet ons het reeds die middelpunt. Ons het
die punt, ons het nou die vergelijking, ons het die middelpunt, maar ons kort die grootte van die radius om die vergelijking in standaardvorm te gaan neerskryf. Maar wat ons wel het, ons het nou die vergelijking van hier die radius en daar die raaklijn. So kom ons gaan om dan by die vergelijking van die cirkel uit te komen. Kom ons bepaal net eerst die coördinate van die raakpunt en daar, om dit te doen gaan ons die vergelijking aanneem, die vergelijking van die radius, en ons gaan die vergelijking B neem, die vergelijking van die raaklijn, en ons gaan die punt A, wat al twee van hierdie vergelijkings moet waarmaak, bepaal, deur die twee vergelijkings gelijktijdig op te los. So kom ons sê, ons gaan stel A in B. So ons gaan sê, 'n derde x plus 3 en 2 derdes is gelijk aan minus 3x plus 7, want ons vat hierdie waarde vir y en ons stel hem daarin. As ons dan die x aan die een kant kry, dan kry ons hierdie kant 3 en 'n derde. Daai plus 3 plus daai derde x geef ons 3 en 'n derde x, en ons vat hierdie 3 en 2 derdes die kant toe, dan kry ons 7 minus 3 en 2 derdes, en dit gaan natuurlijk vir ons gee 3 en 'n derde x. 7 minus 3 en 2 derdes geef ons precies 3 en 'n derde, so x waarde is dan gelijk aan 1. Nou, om die waarde van y dan te bepaal, gaan ons vir x instel met die waarde 1, en enige een van die vergelijkings kom ons stel om somme daar in b in, so kom ons sê, stel in b. As ons hom dan daar instel, dan word het y is gelijk aan min 3, x waarde is 1 plus 7, so ons gaan kry min 3 plus 7, so ons gaan kry 4, en ons het dan die koördinate van punt A. A gaan dan wees die punt, x is 1 en y is 4. Nou, om dan die vergelijking van die cirkel te bepaal, het ons die radius nodig gehad. As ons dan weet wat A's koördinate is, dan kan ons die lengte van PA gaan uitwerk. En die lengte van PA gaan dan wees die vierkantswortel van die verskil in die x'e, dat dit gaan dan wees minus 2 minus 1 se kwadraat, plus die verskil in die y-waardes, 3 minus 4, 3 minus 4 se kwadraat. So as dit gaan uitwerk, dan kry ons die wortel van minus 3 se kwadraat is 9, en 3 minus 4 is 1, so dis plus 1, en dit gaan dan vir ons gee wortel 10. Nou het ons alles wat ons nodig het om die vergelijking van die cirkel te gaan neerskryf, en die vergelijking van die cirkel in standaardvorm sou dan wees x minus minus 2 se kwadraat plus y minus 3 se kwadraat, en hier kom natuurlijk r kwadraat, en r in hierdie geval is die lengte PA, so dit gaan gee wortel 10 se kwadraat, so dat ons standaardvorm vir ons vergelijking dan is x plus 2 kwadraat plus y minus 3 kwadraat is gelijk aan 10.